As hy vriende, broer en sister, goeienaand en baie welkom by ons Pinkstergeleentheid. Wat 'n voorreg, ons thema hierdie jaar is aangeraak deur God. En ons gaan so 'n bietjie verder oor hande praat en ek gaan nou so ietsie daaroor sê. Maar kom ons herinner mekaar dat ons in die Here se teenwoordigheid is. En jy wat nou luister ook na hierdie diens, dat dieselfde Here wat ons aanbid hier in die kerk, hy omvou en omsluit u ook en die besondere behoeftes ook in u lewe op hierdie stadium. En kom ons bid saam. O Vader, Seun en Heilige Gees, dankie Here dat ons ook in hierdie Pinkstertyd, 'n tyd Here wat ons moedeloos raak partykeer met siektes, moedeloos raak Here met dinge wat in die wêreld gebeur, dat ons hoop kan hê. Hoop Here nie omdat die hoop in ons as mense lê nie, maar hoop omdat U deur die Gees 'n nuwe bedeling vir ons laat aanbreek het. Omdat na Jesus se opstanding ons kan weet ons leef in die tyd van die Gees. Daar waar U werk op 'n besondere wyse, op 'n kragtige wyse. Daar wil jy mense gebruik. Mense soos ons, gewone mense. Mense met gebreke en mense met swakhede, mense wat sukkel. En tog, Here, het u gekies om u kerk te laat groei en voort te gaan, juist deur mense. Dankie Heilige Gees dat u in ons midde is en dat u ook in hierdie Pinksterreeks ons op 'n besondere wyse wil aanraak en bemoedig en oproep en uitstuur. Ons dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Vriende, ons is in die teenwoordigheid van die Here. En daarom kan ons mekaar ook groet in sy naam. Mag daar vir julle genade wees. Mag daar vir julle vrede wees en oorvloed deur julle kennis van God. Kennis van Jesus wat al hoe meer en meer word deur die werking van die Heilige Gees. Amen. Dis verseker so. Ons gaan so 4 stukkies skrif saam met mekaar deel vanaand uit Genesis 1, so 3 gedeeltes en dan uit Efesiërs uit. En ek lees graag saam met u. Jy kan in die Bybel saam volg. Genesis 1, baie bekende versies. Genesis 1 vers 2. Het gaan daar oor die skepingsverhaal, baie bekend. Genesis 1 vers 2 sê, die aarde was heeltemal onbewoonbaar. Dit was donker op die diep waters. Maar die Gees van God het oor die waters gesweef. En dan vers 26, ook van hoofstuk 1, versie wat jy ook waarskynlik goed ken. Genesis 1 vers 26 sê, Toe het God gesê, kom ons maak die mens as ons verteenwoordiger, ons beeld, sodat hy kan heers oor die vis in die see, die voëls in die lug, die makdiere, die wilde diere en al die diere wat op die aarde kruip. En dan is daar ook 'n tweede skepingsverhaal natuurlik in die Bybel, en dis daar in Genesis 2, en 'n besondere vers wat ons ook vanaand so 'n bietjie gaan oordink, is vers 7 wat sê, die Here God het toe die mens gevorm uit die stof van die aarde, en lewensasem in sy neus geblaas, sodat die mens 'n lewende wese geword het. En ons gaan net nou so 'n bietjie stil staan, so binne die konteks van hierdie twee skepingsverhale. En dan die laaste gedeelte, is wat Paulus daar in Efesiërs skryf, Efesiërs 2, so van vers 8 af, waar hy skryf, hoe God deur die Gees ons vernuwe en nuut maak. Vers 8 van Efesiërs 2 sê, julle is inderdaad uit genade gered, deur die geloof, Hierdie redding kom nie uit jouself nie. Dit is 'n gawe van God. Dit kom nie deur jou eie verdienste nie en daarom het niemand enige rede om op onsself trots te wees nie. Nee. God het ons gemaak wat ons nou is. In Christus Jesus het hy ons geskep om ons lewe te wy aan die goeie dade waarvoor hy ons bestem het. Ons lees dit sover en jy kan ook maar in die woord saamvolg. Vriende, net voor ons begin, dalk so ietsie oor ons tema. Ons tema hierdie jaar is aangeraak deur God. En dan spesifiek die tema van 'n hand. En miskien onthou u dalk die pragtige skildery van Michelangelo daar in die Sistynse Kapel. Wat hy so probeer het op 'n menslike manier om iets van die skepping weer te gee. En dan kry jy daai twee hande wat so na mekaar toe uitreik, God se hand en die hand van Adam. Broer en suster, hoekom hande? Hande is maar die beste menslike beskrywing wat ons kan gee om te probeer verstaan hoe werk God. In die Bybel, reg hierdie Bybel van die Ou Testament, Nuwe Testament, hoor ons God werk. En God werk kragtig deur die Gees en God werk daar waar u nou luister ook na hierdie uitsending. Daar waar u in die kerk sit. God werk. En vir ons as mense is dit moeilik om te begryp hoe werk God. En God het die Bybelskrywers geïnspireer. En gesê, maar wat is daar wat jy as 'n beeld kan gebruik om iets van hierdie werking van God te beskryf? En een van die beelde is hande.
Hande ondersteun. Hande tel op. Hande maak gezond. Hande snoei reg. Hande help op. En dis hierdie beeld wat die Bijbel ook gebruik om te sê, maar dis hoe God werk. En dis hoe die Gees werk. En ook vanavond gaan ons een beetje stilstaan by hierdie thema van hoe werk God. Dat God deur die Gees lang voor Handelinge 2 al gewerk het en dat die Gees teenwoordig was. Kom, ek gebruik een voorbeeld, soos 'n inleiding. Almal van ons is baie liefe plante. Miskien is jy dalk 'n ywerige tuinier. Jy weet, plante verander die omgewing waarin hulle is. Wie jy is en wat jy is, beïnvloed die omgewing. En jy weet, dis hoekom ons spekbome plant. Want spekbome van hierdie tyd gee suurstof. En dis hoekom jy miskien, as iemand siek is, blomme vir iemand gee. Dis ook om mense by begrafnisse, mense wat hartseer is, ruikers voorstuur. Waarom? Want blomme en plante het hierdie vermoë om daar wat dood is, lewe te bring. Plante vat die slegte koolstofdioksied uit die atmosfeer uit en gee suurstof. Dit bring lewe. Paulus praat in Korintiërs van plante wat 'n lekker reuk gee. En so sê hy, so moet gelowiges, daar waar ons beweeg en daar waar ons werk, 'n vars reuk gee aan 'n nuwe wêreld. Broer en suster, as dit waar is van iets soos blomme en plante, dan kom sê die woord van die Here vir ons, hoeveel te meer moet dit waar wees van jou en my? Want dis die saak waaroor dit in hierdie reeks gaan. Dat wie jy is en wat jy is, dit bepaal die omgewing. Dit het 'n invloed op die omgewing. En vanaand spesifiek, waar ons begin met hierdie reeks, praat ons oor hande wat skep. Hande wat skep. En daarom die tema vanaand, ek ontvang lewe en ek gee lewe. Ek ontvang die lewe van God. Ek kry dit verniet op baie vlakke. En daarom gee ek lewe. Daar waar ek is, verander ek die wêreld. Die Gees het in my woon. Ons charismatiese vriende, hulle sal sê, ons spreek lewe. Miskien het jy die uitdrukking al gehoor. En dis eintlik wat die Here hierso kom sê. Hy sê, jy ontvang die lewe. Gaan gee lewe. Broer en suster, waar begin hierdie aangeraak deur God? Hierdie aanraking deur God? Waar begin dit? Dit begin baie vroeër as Handelinge 2, waar jy en ek miskien ook aan dink. Daarin, in Genesis 1 vers 2, het ons saam gelees. Genesis 1 vers 2, die skepingsverhaal wat jy goed ken. Lees ons dan, hoe was dit in die begin gewees? En dan gebruik jy die beelde, die skrywer baie beelde, dis 'n baie beeldryke gedeelte. Ons lees van, die aarde was donker, daar was diep water. Op 'n ander plek lees mens van woestyne. Die skrywer sê, dit was onbewoonbaar. Alles beelde en woorde wat ons sê, maar in die begin, was die omgeving van so 'n aard, dat geen lewe moontlik was nie. En dan, in die lewelose chaos, lees ons in Genesis 1 vers 2, dat die Gees van God sweef moeiteloos oor die donker, oor die chaos, oor daar waar haar nie orde is nie. En die Gees van God, wat lewe is en lewe gee, skep lewe. Jy ken die verhale van Genesis 1. God spreek, en deur 'n woord gebeur daar dinge, en God skep deur sy Gees. En die Gees maak dit wat leweloos, onbewoonbaar, droog, daar maak hy en hy skep lewe. Broer en suster, nou miskien sal jy sê, joeg, hierdie is bietjie diep, hierdie is bietjie diep so vir 'n maandag aand. Kortom, broer en suster, hierdie abstrakte beelde, wil vir jou en my ietsie weergee van hoe werk God. God werk nie net geestelik nie, maar die Gees van Pinkster, is die Gees van God wat die fisiese wêreld in sy hand hou. Jy weet, daar in die psalms lees ons die wonderlike woord, dat die Here sê, hy hou die ganse kosmos in sy hand, en as hy sy hand toemaak, dan gaan alles verlore. Nou interessant, miskien weet jy, so 30 jaar terug, het daar 'n interessante studie begin, daar in Amerika, en die naam van die studie was The Divine Action Project. En dis 'n wonderlike studie wat oor 20 jaar geloop het, en in 20 jaar het teoloë en filosowe en wetenskaplikes
nagedink, net oor een thema. En die thema was, hoe werk God? Werk God, raak hy die wereld aan. En uit die 20 jaar se studie het daar 5 sulke dik bundels verskyn. In ons dag waarin ons dink, mense dink nie meer oor God nie. Praat mense en wonder mense, maar hoe werk God? Hoe raak God die mens aan? En een van die wonderlike bevindinge van hierdie groot studie was, as dat God werk, nie net in mense lewens nie, maar dat God fysisk betrokke is, fysisk werk, dat hy die atome in jou en my lyf aan mekaar hou. En ek en jy kan op wetenskaplike manier, die wetenskaplike vlak, kan ons dink aan al die natuurwette. Ons weet van die sterk nucleaire kracht en die swak nucleaire kracht en swaartekracht en al die groot woorde. Maar op die einde is nie dit wat ons by mekaar hou nie. Die Heere sê, deur al die wette wat hy gebruik en in diens neem, hou hy die wereld, hou hy hierdie katheder waar ek staan, hou hy die stoel waarop hy sit, hou hy in sy hand. En die Gees van God werk en belichaam hierdie dinge. Broer en suster, waaroor gaan die eerste gedeelte van die skepping? Ek wil by u een gevoel laat, om te sê die Gees van Pinkster, is nie een gees wat net bezig is met die geestelike nie. Die Gees van Pinkster hou die wereld, hou jou leven, hou die kosmos in sy hand. Dis hoe God die wereld omarm. Dis die liefde van een liefdevolle God, wat elke ding belangrijk ag. Die Gees van Pinkster het lang voor Handelinge 2 al begin. Vrienden, dan kom ons by die pad wat God met die mens gemaakt, gestap het. Waar begin die pad? Ons het gelees Genesis 1 vers 2. En dan Genesis 1 vers 26 kom hy by die mens uit. En dis miskien een goeie tekst wat jy ken. Want hierdie tekst hoor ons baie keer by trouwens. Miskien was jy trouwe. Het die dominee miskien daaruit gepreek. En dan praat die dominee ons baie keer oor God wat die man en die vrou gemaakt het. En dan kyk hy so ernstig na die man en dan na die vrou. En hy sê paar belangrike dinge. Nou een van hierdie belangrike dinge van hierdie tekst is, dat die Heere sê, hy het die mens gemaakt as sy verteenwoordiger. Aan die tekst sê sy beeld, ambassadeur. En dan is daar een of twee vertalings wat een ander woordje gebruik. En is die woordje skaduwee. God het die mens gemaakt as sy skaduwee. Die mens is nooit God nie, maar die mens beeld altyd iets af van hoe God is. Soos God maak, so wil ek maak. Daar waar God is, daar wil ek wees. Ek is nooit God nie, maar ek mimiek iets wat my Vader doen. En broer en suster, toe ek dit lees, toe onthou ek wat Jesus gesê het. Jesus wat gesê het, julle moet my voetspore volg. Ek gee lewe, gaan gee jy ook lewe. Gaan leef jy uit dit wat ek vir jou gegee het. Broer en suster, 'n kragtige beeld om die skaduwee van God te wees. Maar ek en jy weet ook dat hierdie skaduwbeeld ook 'n slegte kant gekry het. En as jy verder in Genesis lees, dan weet ons mos dat dit wat God beplan het met die mens, het skeef geloop. En daarom is het nodig gewees dat Paulus aan Efesiërs 2 skryf oor Christus ons nuut gemaak het. Daar is 2 skepingsverhale. En die een praat van, ek en jy is God se beeld, sy verteenwoordiger, sy skaduwee. Maar die ander een het ons ook gelees die tekst, Genesis 2 vers 7. En dit sê 'n ander belangrike ding van hierdie lewe wat ons ontvang het. Genesis 2 vers 7 het ons gedeel met mekaar. En dit sê dat God het die lewensasem in die mense neus ingeblaas. En vriende, dit is 'n besondere tekst. En elke keer as ek daai tekst lees, dan wonder ek of ek regtig verstaan wat dit sê. Want broer en suster, dit praat oor wat die natuur van die mens is. Wat maak jou 'n mens? Miskien het jy al 'n bietjie gelees, daar is baie slim mense wat probeer sê het, maar wat maak 'n mens 'n mens? Seker ouens het geskryf, maar die feit dat ons kan praat, die feit dat ons selfbewussyn het, ander ouens sê nee, as ons kan vaarte en gebruik en toerusting en dinge maak, dan is jy een mens. Broer en suster, Genesis 2 vers 7 sê, wat jou en my een mens maak, ten diepste, is dat God, die Heilige Gees, hy wat die lewe is, die lewensasem,
in jou en my ingeblaas het. En dit gee lewe. Dis hoe die Gees aan vormlose materie lewe skep. Want vriende, wat is die mens? As jy vir 'n wetenskaplike vraag wat eintlik net fisies na die mens kyk, dan sal hy so 'n paar hoopies organiese materiaal en anorganiese materiaal ons op die tafel uitgooi. En hy sal sê, die mens is so 'n bietjie yster, 'n bietjie koper, en so 'n bietjie fosfate, en so 'n bietjie spoorelemente, so 'n bietjie koolstof. En vriende, as jy hierdie goed in 'n sakkie gooi, dan sal hy hom so hou en sê, hier is 'n mens. Maar dis nie 'n mens nie. Genesis 2 vers 7 sê, die Heilige Gees het in hierdie materie ingekom en lewe gegee. En daarom het ek en jy 'n bewussyn, nie net van onsself nie, maar van God. Daarom het ek en jy die vermoë om met God te kan praat en te hoor wat God sê. Daarom het ek en jy die lewe in sy volheid ontvang. En kan ons hierdie lewe gee. Die Gees van Pinkster. Die Gees wat lewe is. Die Gees wat materie invloei en lewe gee. Is die een wat vir jou en my hoop bring. Hy is die een wat praat en getuig van Jesus. Jesus wat gekom het sodat ons lewe kan hê. Broer en suster, interessant. As mens so lees van gees en vlees, dan kom jy agter in die Ou Testament en in die Bybel eintlik, is daar nie so 'n skerp onderskeid tussen vlees en gees nie. Want ek en jy het mos groot geword dat die geestelike en die vleeslike so 'n bietjie uitmekaar uitgehou word. Ek onthou jare terug was ek op 'n CSV kamp gewees. En die dominee het so 'n lekker lang hare gehad. Myne was ook vroeër jare voor die tekens van die tye so gewees. En ons het lekker gesing en allerlei wonderlike liedjies gesing. En toe sê die dominee, nou is ons klaar met die beestelike musiek. Ek kan daai woord nog nooit begryp nie, dis 'n lelike woord vir my, vreemde woord. En toe kry hy so 'n bietjie 'n ander trekking op sy gesig en hy trek sy klere so reguit. En nou begin ons geestelike liedjies sing. En ewe skielik is ons in 'n ander wêreld. In 'n oogknip. Broer suster, dis vreemd. Jy onthou miskien die van jy wat ouer is, hoe ons saterdaande lekker partytjie gehou het en gedans het. En nie dis kan 12 uur dan kom pa. En pa sê ek kom sit die ligte af oor 5 minute. Want dan breek die Sondag aan. En dan ewe skielik is ons op 'n geestelike vlak. Broer suster, dit was sekerlik die doel gedien. Maar dit het ook vir ons 'n slegte gewoonte geleer. Dit het vir ons geleer dat die gees en die vlees twee aparte dinge is. En dat jy nou geestelik kan wees en dan vleeslik. Genesis 1, Genesis 2. Die Heer Jesus sê, gees en vlees loop saam. Van die gees van Pinkster, die gees wat die fisiese wêreld deursuur, die wat alles in mekaar hou op subatomiese vlak, op verskillende maniere, is die een wat in jou en my werk. En deur my vlees bring ek lewe. Deur my vlees skep ek geestelike waarhede. Skep ek lewe. Kan ek 'n pragtige lied komponeer? Kan ek mooi sing met my fisiese liggaam wat die Here vir my gegee het? Broer en suster, kortom, vlees en gees hoort saam. Toe die Here Jesus opstaan, toe sien ons dit mos in sy liggaam. Een oomblik kom hy deur die muur. Die volgende oomblik eet hy vis saam met die disippels. En toe hy opvaar hemel toe, toe hoor die disippels dat iets van hierdie aardse, 'n verheerlike liggaam word in die hemel ingedra. Broer en suster, die Heilige Gees, die Gees van Pinkster, het vir jou en my lewe gegee, fisies en geestelik. En hierdie lewe wat ek ontvang het, moet ek gaan deel en gaan leef en gaan lewe skep. Luisterend na God se stem. En tog weet jy dat ook dit wat God beplan het, daar skeef geloop in Genesis. En daarom hierdie gebroke wêreld, hierdie skadubeeld wat ons is, het God gekom in Christus. En hy het hierdie beeld kom herstel en nuut gemaak. En daarom kom Paulus hierso in Efesiërs 2. En hy kom sê, hoe kan ek en jy volkome effektief regtig beeld van God, skadubeeld van God wees? Ons het gelees, Paulus sê, julle is inderdaad uit genade gered, deur die geloof. Dit kom nie uit julleself nie, maar dit is 'n gawe van God. En dan die laaste deel van daai vers sê hy die mooi ding. Hy sê, daarom
moet dit nie vir jouself hou nie. Julle is geskep nie om verbruikers te wees nie. Nie om alles in te palm vir jouself en jouself al hoe meer en meer geestelik te verryk. Totdat jy 'n veteraan van 80, 90 jaar se geestelike kennis is. En dit nie deel nie. Paulus sê in Efesiërs, jy het lewe ontvang. Die bietjie of die baie wat jy weet van, gaan deel dit nou. Gaan deel dit nou. En hoe deel ons dit? Ons deel dit deur die werking van die Gees. In Galasië skryf Paulus ons die vrug van die Gees het ons ook vir ons kinders leer. Hoe deel ons die vrug van die Gees? Liefde, vrede, vreugde, geduld. Jy ken dit goed. Jy ken dit goed. Dis die vrug van die lewe wat ek en jy ontvang het. 'N lewe wat geestelik en vleeslik saamloop. 'N Gees wat nie uitgestort is op Pinkster. Net op sekere mense nie. Maar 'n Gees wat jou en my deel geword het in Christus. Omdat jy in die Here behoort. Omdat ek en jy uit genade hierdie dinge ontvang het. En die saadjie van geloof. 'N Gawes wat God gegee het en wat groei. Mag hy verder groei. Mag jy bewus raak dat God jou aanraak op 'n besondere wyse. Elke dag, elke oomblik. En as God jou aanraak op watter manier ook al, dat jy ander mense sal aanraak. Aanraak deur die genade wat God jou gee. Aanraak met die wysheid en die insig om geleenthede raak te sien waar ander dalk verbyloop. Aanraak deur op te help, deur reg te snoei, deur te versorg en te red. En so 'n medewerker, 'n skadubeeld van God te wees. So in die voetspore van God te loop. Vriende, ek sluit af. Ons is aangeraak deur God. En ons gebruik die beeld van 'n hand. Kyk na jou hand. Wat sien jy? Hoopelik sien jy iets van waar God se werk, die potensiaal wat daar is, in jou hand, hand wat deursuur is, en krag kry, deur die Gees wat in jou woon, gaan leef nou, en gaan maak 'n verskil in jou wêreld. Amen. Here, dankie vir die woord wat kragtig en lewend is. Heilige Gees, dankie dat U nie net uitgestort het ons op Pinksterdag nie, maar dat U die wêreld, die ganse wêreld, ons lewens, ons tye in die hand hou. En dat U juis gekies het, Here, om U kerk te laat groei deur mense, feilbare mense. Dankie Here dat ons as ons in die geskiedenis kyk, dat ons U hand kan raak sien. En Here, hoe U baie keer die kerk laat groei ten spyte van mense. Dankie vir U geduld met ons. Here, maak ons oop. Help ons om te luister, bewus te word in hierdie Pinksterreeks van U werking. Van die aanraking. En mag ons ook dan U voete in die hande wees. Ons vra dit in Jesus naam. Amen. Vriende, ontvang die seën van die Here. Mag die genade van ons Here Jesus Christus. Mag die liefde van God. En mag die teenwoordigheid van die Heilige Gees met jou wees en bly. Amen.